Hallo mense, welkom by Rakvat Rugby, jou Mega Sport. Absoluut 'n voorreg om vanoggend van Naas Botha hier by ons te verwelkom, 'n bietjie te gesels oor skool rugby. Hallo Naas. Môre gaan dit. Nee, dit gaan baie goed, baie dankie. Dankie dat jy met ons gesels. Dis regtig vir my 'n voorreg. Ek begin nou met jou gesels. Jy het nou laas jaar Oktober maand by Eldorein aangesluit as 'n literateur van rugby, Hoërskool Eldorein. Sê gou vir my, hoekom het jy besluit om by skool rugby betrokke te raak? Ek het nie regtig 'n antwoord nie. hoe kan ek vra, ag, hoe kan ek sê dit is soos een van daai jy weet, baie mense vra baie keer hoekom doen jy nie iets nie. En sê ek is nogal snaaks, as jy iets vra, dan kan daar dalk iets gedoen word. So as jy vra, kan daar dalk 'n antwoord gegee word. So ek het nie 'n spesifieke antwoord nie. Ek het net gedink, eerstens was ons in Bloemfontein vir 5 jaar, is 'n groot geleentheid gewees om terug te kom Pretoria toe. En ek het nie regtig 'n spesifieke rede hoekom skole rugby nie. Ek het net gedink weet my ek dink my standpunt is kan 'n mens kinders help om net bietjie beter te wees as gister. Ek dink dit is maar die groot ding. Maar my oogmerk is eintlik maar watse bydrae kan jy lewer tot SA rugby? En nou ja, jy weet self ons skole rugby is verskriklik goed georganiseer. Dis eintlik maklik om by ons skole in te pas. As jy dink wat 'n fantastiese rugby skole hier in Suid-Afrika is, die struktuur. Mense sê nie altyd alles werk in die struktuur nie, dit is verseker. Maar jy weet, soos wat 'n ou aangaan, so leer jy en jy vorm idees. Maar Eldorein het gevra en die antwoord was ja. Kom ons raak betrokke. Nou is ons betrokke. Jy is aangestel as direkteur van rugby. Nou ek wonder altyd wat beteken direkteur van rugby nou eintlik? Wat behels dit by Eldorein nou spesifiek vir jou? Hierso is eintlik meer onthou nou jy sal nou nie weet nie, maar ons stel ook nou maar op die laaste paar jare het dit nou nie regtig so goed gegaan nie. Ek dink dis hoekom die besluit gemaak is. Dis een. Tweedens, is meer om 'n oogie te hou en ek dink en ek haat die woord proses. Jy het dit nou al genoeg gehoor, jy weet, ons volg die proses, jy weet. Maar daar is 'n proses wat in plek geplaas moet word. Want ek neem aan enige struktuur as hy 'n ordentlike proses het en die proses word, ek wil nie sê gevolg tot die letter nie. Dis nie wat ek wil sê nie. Ek dink as daar net 'n goeie proses is dat van onder 14 af tot en met jou eerste span 'n duidelike doelstelling is. Wat wil jy eintlik bereik? Dan help dit ten minste, kom ek stel dit so. En ek dink dit is meer hoe ek die taak sien is om 'n struktuur hier te sit. Want jy weet 99% van die tyd die ou wat die struktuur insit is nie die ou wat die vrugte pluk nie. Dis die ou wat na hom kom en die vrugte pluk. Nou sulke goed pla my nou nie meer. Jy weet, dit is nie regtig vir my belangrik om belangrik te voel hierso nie. Weet my proses soos wat ek dit sien is om by te staan. Ek het byvoorbeeld toe ek nou Januarie kom toe of einde November verlede jaar het ek gesê atletiek en cricket kry voorkeur. En daar gaan Eldorein en hulle wen die B-bond atletiek. Nou is hulle terug in die A-bond. Paar die mense onthaalwe in Pretoria. So baie rugby ouers het my half kwaalik geneem dat want jy weet jy moet of rugby of niks doen. Verstaan wat ek sê? En ek het net gesê nee. 'n Kind behoort alles te doen. Veral in 'n skool soos Eldorein, jy sit nie met 1000 kinders of 600 kinders wat wil rugby speel nie. Jy sit maar met 180 kinders. Maar daai 180 kan bydra ten opsigte van cricket en hulle kan bydra ten opsigte van atletiek. So dit was baie suksesvol, maar toe ons voorseisoen nou byvoorbeeld laat begin en toe's almal hande in die hare en jy's in 'n reeks wat baie moeilik is. Ek wil amper sê drie vlakke hoër is wat jy is.
jy kry nie regtig die resultate wat jy dink jy gaan kry nie, maar jy kan ook nou nie 'n Volkswagen vat en teen 'n Ferrari gaan ry op Kyalami en dink jy gaan hom klop, jy weet. So daar's realiteite ook. Maar die groot ding vir my is hoe kan 'n ou 'n kind help om, ek wil sê, 'n meer gebalanseerde sportman te wees as dit vir jou sin maak. En dit is my oogmerk. Jy weet, as jy goed is in atletiek, dan behoort jy goed te wees in rugby ook, want jy het 'n ordentlike fiksheid agter jou. So nou ja, almal stem nie altyd saam met wat 'n ou besluit nie, maar nou ja, ek is ook nie hierso om hoe kan ek sê, populariteitskompetisie te wen nie. Jy sien, om 'n bietjie jou werk te doen. Dis eintlik al wat dit is. Jy het nou gepraat oor die strukture wat jy wil insit hier van onder 14 af. Natuurlik wil jy nou begin bou dat die talent begin deurkom en alles. Wat is jou doelwitte? Wat jy nou genoem, jy kan nie met 'n Volkswagen teen Ferrari gaan ry nie. So jy wil natuurlik hê daai Volkswagen moet op 'n stadium 'n Ferrari kan word. Jou doelwitte in terme van die skool se rugby spesifiek, en nou hoe gaan jy daarby uitkom? Wat is die planne? Kyk, dis nie, hierdie is nie 'n maklike proses nie hoor. Want eerstens moet ons gaan vasstel waar wil ons inpas in die hele proses. Kom ons vat SA Rugby. Word jy 'n voedingsbron of wil jy saam met die groot spanne kompeteer? Want jy weet, daar's 'n redelike dryfkrag om graad 7's te gaan werf vir onder 14. Nou kom jy by onder 14, jy ontwikkel die speler, onder 15 ontwikkel jy die speler, en by onder 16 dan kom 'n ander skool en dan vat hulle jou talent. Nou weet nou moet jy besluit waar wil jy inpas? Jy weet, het jy 'n beurskema of het jy nie 'n beurskema? Ek wil amper sê in aanhalingstekens, koop jy spelers of koop jy nie spelers? Ja. Nou vir my gaan dit nie oor koop nie. Vir my gaan dit oor sekere kinders kry 'n beter geleentheid. Maar wat het ek vir jou in die begin gesê? Vir my gaan dit oor wat is die uiteinde van daai speler? Is dit 'n bydra tot SA Rugby? Dit is vir my die belangrik, want daar is soveel talent, maar net soveel talent kan vir die Springbokke speel. En daai talent moet 'n ou probeer help ontgin. So maak nie saak wat ek by Eldorein het nie. Ek moet daai kind probeer optimaal ontwikkel dat hy dalk 'n moontlike geleentheid het om rugby loopbaan te maak, as ek dit so kan stel. Ja. Maar jy weet, so nou die vraag, ons is nou juist besig om al hierdie vrae te beantwoord, want ons is nou maar 4 maande regtig besig. Nou weet ek dink nie jy gaan die Titanic kry om in 4 maande om te draai en in 'n ander rigting te vaar nie, maar dis realiteite. So ek is nie ou wat wegstap van realiteite af nie. Daar is sekere goeders wat jy gaan doen wat ander resultate gaan lewer, en dan gaan jy weer ander goed doen wat ander resultate gaan lewer. So nou ons probeer nou vasstel waar pas ons eintlik in die prentjie in. Ons het in 'n reeks deelgeneem en ek het op 'n stadium 9 van my beginspelers, van my beginspanspelers verloor aan beserings. Nou jy sit net met soveel spelers. Jy weet, jy het nie 5-6 onder 14 spanne, 5-6 onder 15 spanne, jy het 2 onder 14 spanne, jy het 2 onder 15 spanne, jy het 2 onder 16 spanne en jy het 3 oop spanne. Dis waarmee jy sit. Nou jy weet, as jy, en ons sien dit elke dag, selfs op die internasionale vlak en ook op die URC en die provinsiale vlak, as jy uit sekere spanne 2 of 3 spelers uithaal, dan sekere resultate net nie meer eintlik haalbaar. Wie verstaan? So wat ek vir jou wil sê is, dis nie maklik nie, maar jy werk met wat jy het en klaar, uit en gedaan, en jy hou op klaar. Want enigiemand kan klaar. Kyk, ek kan jou 1000 verskonings gee, maar dit los die probleme op. So doen liewerste wat jy veronderstel is om te doen. Kyk wat jy kan regkry. Hierdie jaar dink ek, weet, het ek byvoorbeeld besluit net onderwysers sal afrig. Nou na die einde van die seisoen sal jy gaan sit en sê, het dit regtig gewerk
of moet jy afrigting van buite af ook betrek? Verstaan jy? Nou al daai goeters, onthou ek kom nie uit 'n skoolstelsel uit dat jy presies weet hoe werk die skoolstelsel nie. So jy gaan foute maak, absoluut. Jy gaan baie keer raakvat. Wat ek amper sê, bietjie miskien meer gelukkig is as wat jy gedink het. Maar jy weet, elke dag sit jy en dan sit jy met Eldorein wat baie akademies georiënteerd is, wat ek dink 'n fantastiese grondslag vir die kind is. En dan sal baie kinders wat ekstra klas het. So jy het ook nie vrye tyd nie. Jy het ook nie ure en ure wat jy met kinders kan werk nie. Jy weet, dit is nie so maklik nie. Jy moet maar sekere tye moet maar net sekere goed plaasvind en klaar uit en gedaan. En jy kan ook nie sommer net die tye aanpas nie, want weet die kinders se programme is baie baie anders as wat ek en jy mee grootgeword het. Jy weet, dit is en daar's soveel ander goeders wat ook gedoen kan word. Daar's ander sportsoorte wat beoefen word. Wat 'n paar van jou goeie rugby spelers miskien wegtrek. Jy verstaan. Spanne wat gekies word en as die spelertjie nie aanspan kry nie, nou ja, dan hou hy sommer op rugby speel. Nou weet ek jy het nie regtig antwoord op al daai goeters nie. Ouers stem nie altyd saam met wie gekies word nie. Ouers stem nie altyd saam met hoe daar afgerig word nie. Daar was nou die dag 'n opmerking gemaak wat ek moeilik aankou is nee, ons is te tegnies. Nou daar's 'n sekere manier wat 'n bal gevang en uitgegee kan word. Nou om dit regtig ek wil amper sê 100% korrek te doen, moet jy tegnies wees. Toe kom ek agter weet jy is baie mense wat dink nee, maar die kind is hier om dit te geniet. Weet jy wanneer geniet 'n kind iets? Wanneer hy iets wen. En ek dink nie almal stem altyd saam met daai houding. Ek sê nie altyd kompetisie nie, maar ek sê as jy wen, geniet jy iets maar net bietjie meer as wat jy dit sou geniet het. Maar so om te sê jy's te tegnies, dit beteken dit dat ek dan nie my werk doen dat die kind wat eendag by die Bulls se 120 of by die Leeu se 120 of by die Sharks se 120 eindig, dan moet hulle eintlik die werk gaan doen wat veronderstel is om al op laerskool eintlik te gebeur het en ek moet minder aandag daaraan gee op hoërskool. Ek sê nou vir jou hierso. Ek sit hierso met matriekseuns. Met matriekseuns wat deur 'n hele laerskoolprogram gekom het wat onder 15 onder 14, 15 en 16 gekom het wat nog steeds sy bal kan vang en uitgeen. Nou moet ek dit regmaak op 'n ouderdom van 17, 18. En dan weet dan so 'n tipe van houding, nee maar jy's te tegnies. Nou, okay. Nou verstaan ek nie altyd nie, maar nou ja. Ek weet nie of dit jou vraag antwoord nie, maar jy kan verstaan, dit is nie maklik nie. Dit is nie maklik nie, hoor. Daar is 'n baie goeie punt wat jy nou daar vir my geopper. Ek weet nou net daaroor gevra het. Rugby op skole. Dis nie soos ek jy nou genoem het, ons het geken het, jy weet. Administrateursbeker was die hoogtepunt van die jaar en dit een of twee wedstryde per jaar gespeel, weet. Maksimum 5 of 6. Deesdae is amper soos 'n loopbaan. Ouers sien hierdie ding as 'n kind, 'n manier vir hulle kind om 'n toekoms te bou en hulle sien al hierdie miljoene rande wat hulle kan kry. Dis ongelooflike druk op die kind nommer 1 en op die skool en natuurlik die afrigter is almal nommer 2. Die ouers is so intens betrokke. En ek het nog 'n paar mense gesels, ek het met Garsentuin gepraat en 'n paar van die ander afrigters. Almal is baie diplomaties oor die ouer probleem, maar ek jy's baie meer reguit as wat hulle was. En ek sê hoe hanteer jy dit? Ek moes daai ou langs die veld staan en hy kon vertel vir jou wat naas Botha is, hoe om jou werk te doen. Hoe hanteer jy daai tipe ding? Baie maklik. As jy my kan verkeerd bewys, dan aanvaar ek enige raad van enigiemand. Ek is nogal 'n ou wat kan luister. Maak nie saak wie en wat jy is nie. Jy kan dalk net een ding noem uit 'n gesprek van 'n uur en 'n half wat absoluut sin maak, wat ek kan implementeer om die kind te help om bietjie beter te wees. Ek is nie baie emosioneel nie, so dit gaan my nou nie regtig plaas ek elke dag 5 ouers moet sien wat kla omdat hulle kinders nie gekies word nie of hulle kla oor dit of hulle kla oor dit. Dit maak regtig nie aan my saak nie. En ek probeer nie hierso sê ooh, ek is
weet, ek gaan dit vir jou so uitdruk, I'm untouchable. Dit is glad nie wat ek bedoel nie. Ek bedoel net jy vat soos wat dit kom en daar is ouers wat hierso sit en daar is ouers wat voel hulle weet tereg. Hulle weet beter. En ek het geen probleem daarmee nie. Ek onthou jare terug was ek by Waterkloof en toe het ek ook met die ouers 'n gesprek gevoer en toe sê ek okay, kom ons net een ding oor jou. As ek afrig, dan sit jy op die paviljoen. Maar as jy wil afrig, dan gaan ek op die paviljoen sit. En dit het nogal goed gewerk. So, dis 'n eenvoudige manier. Jy weet, dit is regtig 'n eenvoudige manier. Maar hier is ouers wat ag, weet ek sien dit. Ek is te bly as hier ouers sit en kyk hoe oefen ons. Want wat doen hy? Hy ondersteun sy kind. En ek sê altyd, ek het bereik as gevolg van wat? Van ondersteuning van my ouers. Dit is regtig wat ek bereik het. Ek het 'n absolute ouerpaar gehad wat na ons omgesien het na die beste van hulle vermoë. Weet, ek het byvoorbeeld, en hierdie is gaan nie oor my nie, maar net om 'n voorbeeld te gee. Ek het byvoorbeeld 7:45 onder 14, 15 wedstryd gespeel vir Hendrik Verwoerd. As ek klaar gespeel het, het my pa my in die motor gelaai, Durban toe gery dat ek kon bofbal oefen vir Suid-Afrikaanse onder 16. Nou dit is absolute ondersteuning, jy verstaan. En dis hoekom ek sê ek het maar bereik wat my ouers my mee gehelp het. En dis hoekom ek hou daarvan as ouers hier so is. Maar dat is ook aan die ander kant waar die ouer moet ook verstaan iemand rig af en hy bly die ouer. As hy wil afrig, ja, dan moet hy maar aansoek doen en dan weet as ons voel hy is goed genoeg, dan kan ons hom se kans stap. Herbal Iceman Cooling Gel. The secret player on the rugby field. Jy het gepraat van jy as 'n afrigter nou jy bou die oudtjes op en onder 14, onder 15 en onder 16 en kom na skole en hulle vat jou spelers. Die werwing van skole rugby is deesdae nogal 'n warm onderwerp. Ek het vinnig vir jou genoem nou net daar's 'n stemnota wat blykbaar van Bishops af die ronde doen wat hulle sê hulle moet nou begin spelers koop, hulle moet ontslaa raak van die spelers in die middel van die seisoen, hierdie tyd van die jaar. Spelers van alle skole af intrek en allerlei ander dinge. So dit word nou amper soos 'n in-season transfer, weet soos hulle met sokker en allerlei ander goeders het. Dink jy dit is enigstens lewensvatbaar? Dink jy dit is waar in skole rugby beweeg dat dit so professioneel gaan word dat hulle amper 'n loopbaan daarvan maak in terme van hulle kan uitgekoop word? Daar's spesifieke speler in Bishops wat nou vir die derde skool hierdie jaar speel. Die afrigter het dit nou verduidelik hoe dit gebeur het. Daar's net snaaks daarin, maar die feit nie saak is uit die jaar begin by een skool uit en tussen by ander skool opgeëindig en nou is hy by Bishops. Dink jy dit is reg wat daar aan die gang is? Kyk nou, wat is die realiteit van rugby en cricket en enige ander sportsoort? Weet, baie ouers, en ek is eerlik, het 'n opinie. Sekere skole gee jou kort pad na Springbokspan toe. Okay. Jy weet en ek weet, talent, harde werk, dissipline en ons ken al daai sielkundige aspekte. Dit maak jou 'n springbok. OK. So die skool gaan jou nie eens. Dis een. Die tweede probleem waarmee ons sit is kom ons vat Andrei Pollard. OK. Kom ons sê hy speel vir 10 jaar vir Suid-Afrika reg. Is daar geen ander loskakel wat vir Suid-Afrika gespeel in 10 jaar nie. Dit is die realiteit, maar dit is nie wat die ouer besef nie. Die ouer, ek het al ouers gekry wat vir my sê hulle 12-jarige kind is die beste cricketspeler wat daar nog ooit was. En dis 'n klompie jare terug en ek het nog nooit weer daai naam gehoor. So dis die realiteit, maar die realiteit kom nie altyd by die ouer uit nie. En die ouer moet besef, ek het nou die dag 'n mooi stukkie gelees. Dit was oor 'n Amerikaner. Toe sê hy in sy gemeenskap is daar omtrent 'n miljoen basketbalspelertjies. En hy glo op die ouende van daai het regtig talent dat moontlik amper 300 000
by verskillende universiteite kan eindig in Amerika. En toe gaan doen hy navorsing by die NBA. En toe kom hy agter daar's omtrent 7 of 8 plekke. Nou werk het uit van 'n miljoen na 300.000 na 8. En dit is wat sport is. En dit is wat die ouer nie besef nie. Weet as jy vat, kom ons vat Ja Kallas, vir argument onthaalbe. Hy het 20 jaar vir Suid-Afrika gespeel. So wie ook al in daardie posisie vir Suid-Afrika sou wou speel, sou nie vir Suid-Afrika gespeel het nie, want hy het vir soveel jaar daar gespeel. Dis hoe moeilik dit is. Maar die ouer vandag is, en jy moet niemand kwaalik neem nie, want onthou tye het baie verander. Van die my tyd na jou tyd en vanaf vandag tyd. Die ouer wil ek amper sê soek, en ek is nou jammer hier en daar kom Engelse woorde uit, maar dit is die maklikste om, hulle soek 'n quick fix. Verstaan jy? Daar is nie, daar is nie. Dit is om 'n sportman op 'n sekere vlak vat harde werk. Dit is, daar is nie 'n quick fix nie. Weet, en dan kry jy 'n speler wat 1 of 2 of 3 fantastiese wedstryde het, dan deur die media word dit nou gesien as die volgende. En dan 2 jaar later dan hoor jy nie eens meer van die speler. So dit is die realiteit, die werklikheid en dit wat gebeur kom net nie meer ooreen nie. En dit is miskien die boodskap wat 'n ou moet probeer vir ouers sê. Jou werk is gee al jou ondersteuning wat jy kan aan jou kind. En daar is kinders, jy weet dit net so goed soos ek, as jy nie in die regte skool is nie, eindig jy nie by die Kruivenweg nie. Jy weet dit, dit is net so. Dit is al vir jare so. Jy weet, ons weet, daar is sekere keerders wat by sekere skole is en dan ewe skielik word daar van daai kinders, word ewe skielik SA skole gekies. Ja, ons kyk, ons ken al daai probleme. En ons, of dis nie probleme nie. Dis maar net besprekingspunte, kom ek stel dit so. Maar op jou en wat wil ons doen? Ons almal wat onder rasse Erasmus is, moet een gedagte hê. Almal werk saam om sy werk makliker te maak. Dis al wat ons werk is. Om my werk is nie, ek sien dit as niks anderste as ek dalk 'n diamant hierso by my het, om hom so te sluit dat hy by SA20s uitkom en hopelik eendag vir die Springbokke speel. Dit is hoe ek my werk sien. En ongelukkig weet jy, nie baie gaan daar uitkom nie, want ek het vir jou verduidelik hoe moeilik dit is. Ding wat ek, ander ding wat ek oor praat is die druk op die kinders. Jy het nou nog genoem, weet, cricket en atletiek is ook belangrik, die akademie is baie belangrik, en ek het nou 'n paar keer gevra vir 'n paar afrigters, hoor hierdie ouetjies is uit nog 'n matriek of standaard 9, graad 11. Hulle moet nog eksamens skryf, hulle moet nog hulle vakke deurkom, hulle moet nog goed genoeg wees en allerlei ander dinge. En dan met al hierdie klomp rugby wedstryde speel met al hierdie verwagtinge boop hulle, veral natuurlik in die seën, ek sê die meer rugby gerigte skole. Dink jy nie dis onregverdig teenoor kinders om hierdie tipe druk op hierdie jong ouderdom te ervaar nie? En dink jy dat is ogenaamd toegerus om so iets te kan hanteer? Ek dit klink nie vir my of dit vatbaar is, lewensvatbaar is nie. Of dit lewensvatbaar is of nie, dink ek nie dis die punt nie. Ek dink ek en jy sit en ons het net 'n bespreking, maar die bespreking gaan nie die wêreld mee verander nie. Dit is hoe die wêreld is. En ek dink dit gaan nog erger raak vorentoe. So, sport is in elk geval druk. Kom ons wees eerlik. Maak nie saak vir wie jy speel nie. Of jy vir die 114 C spannetjie speel, en of jy vir die eerste span speel, vir my is daar geen verskil nie. Die druk bly presies dieselfde. En gelukkig by 'n skool soos Eldorein is akademie 'n baie baie groot. Ek moet vir jou sê, ek is hierso, ons sit hier met die eerste span. Jy verstaan nie hoeveel onderskeidings in hierdie eerste span rond daar. Wat 'n absolute pleintjie is vir die kind en vir die ouer. En ek dink nie ons moet dit misken nie. Weet, want jy weet, en ek, die probleem waarmee ons sit is 99% van kinders na skool gaan nooit weer sport speel nie. Dis hoekom ek sê,
die lekker ding wat 'n ou wil hê is jy wil so ver as moontlik die kind help. Dat hy as hy die dag 50 is, dan wil hy eintlik vir homself sê, onthou jy daai wedstryd as hy een van sy maats raak loop? Onthou jy toe ons dit gedoen het? Onthou jy toe ons dat gedoen het? Jy weet, en wat anders dinge kan 'n gesprek voer wees as sport? Kom ons wees nou eerlik. Ja, weet, toe jy nou daai wedstryd gespeel het vir Grey en jy het, kyk, kom ons vat nou hierdie jaar toe JP nou vir Grey het. Kan jy dink daai kinders gaan vir die res van hulle lewe praat oor wat? Oor daai wedstryd. En dit is wat so lekker is van sport. Jy weet, dan praat jy van Grey en ek het al vir Grey 'n klomp Grey College 'n klomp komplimente gee. Ou moet jou hoed afhaal vir hulle omdat hulle so suksesvol is. Jy moet dit nie kritiseer nie. Baie mense wil dit kritiseer. Ek sê nee, gee hulle liewerste pleintjie. Gee Paul Gim, Paul Boys, wie ook al. Gee die ouens komplimente in plaas van om hulle heeltyd te sien want almal wil hê hulle moet faal. Hoekom wil ons altyd hê iemand moet faal? Hulle dra verskriklik baie by tot SA Rugby. En dis hoe ek daarna kyk en dis hoekom ek hoop ons wat nou bietjie in die onderste afdelings werk van die kompetisies hoopelik kan ons Eldorein kry om dalk oor 'n paar jaar weer in deel te wees van die groter kompetisies. Dis hoe ek dit sien. Dit gaan nie hierso oor hierdie het niks met my uit te maak. Ek is net een van die ouens wat 'n bydrae moet lewer om te kyk want die kind is die een wat op die veld is. Die kind is die een wat nou moet presteer. Ons is verby dit. Ons is lankal verby dit. So dis hoekom ek sê 'n ou moet 'n ander perspektief hê. Jy weet, ek weet vir baie skole gaan dit oorwen. Maar die lewe gaan oorwen. Ek het absoluut geen probleem daarmee nie. Onthou jy vir jare hierdie Kaapse skole gesê hulle stem nie saam met wat die boom Gauteng gebeur nie. Al hierdie beker kompetisies en die lewe gaan oorwen. Of jy in besigheid is en of jy op die sportveld is of jy in die kultuurwêreld is, dit gaan oorwen. Dit gaan nie oor enigiets anders te nie. Wat hoekom dink jy as Suid-Afrika op hierdie stadium bekend in die wêreld? Ons het 4 wêreldbekers gewen in rugby. Nie omdat ons 4 keer deelgeneem het nie. Ons het 4 gewen. So waaroor gaan dit? Dit gaan oor wen en ek weet baie mense wil dit nie hoor nie. Maar dit is ongelukkig waaroor dit gaan. En nou ja, dit is en as jy vat, dit is seker ons grootste bemarkings wat kan ek sê, bemarkingstool wat Suid-Afrika op die oomblik het is ons wen wêreldbekers op die rugbyveld. En die hele wêreld neem kennis Suid-Afrika as die wêreldkampioene. En klaar, uitgedaan. So ek wil nie sê ons moet 'n kind van 12 leer om te wen en as hy nie wen nie dan is daar groot fout. Dis nie wat ek sê nie. Maar 'n kind moet ook weet soos ek onthou altyd die film The Natural van Robert Redford met Bofbal. Waar hulle het so aanhou verloor en toe stap die sielkundige in toe sê losing is a sickness. En dit is presies wat dit is. Maar so kan wen ook 'n sickness wees. Maar is net die positiewe sickness, jy weet. So ou moenie die ek wil amper sê jy moenie net die wen faktor altyd blameer vir sekere goeders nie. Ons moet ons kinders leer want hoekom wen jy? Want jy's gedissiplineerd, jy werk hard, jy het talent. Jy gebruik jou talent. So daar's baie faktore wat bydra dat 'n wen 'n redelike faktor is. Nou ja, weet baie skoolhoofde gaan vir my sê ja, maar ons stem nie saam met jou nie. Dit gaan nie net oor wen nie. Ja, elke ou het sy eie opinie. Ek dink hoe gouer ons kinders leer in 'n situasie van vat verantwoordelikheid, want as jy verantwoordelikheid kan vat, nou ja, dan baie keer val 'n klomp koeters in plek. Net so vinnig terug na Eldorein toe. Jy het aanvanklik sou jy net direkteur gewees het. Jy het nou afgeneem oorgeneem as afroete van die eerste span vir 'n rukkie. Wat het gebeur daar? Wat is die plan daarmee? Nee, ek het nie oorgevat nie. Ek het die skoolhoof, meneer Du Plessis, hy is die hoofafrigter.
Ek is nog meer hou ek oogie oor die goeders. Dit was maar net ons het in 'n situasie gekom, weet, wil nou nie te veel daaroor uitbrei nie, maar ek het net gevoel daar moet een of twee veranderinge plaasvind. Maar onthou, dit is maar net my opinie gewees. Nou ja, kom ons kyk aan die einde van die seisoen of dit regte besluite was of nie. En dan werk ons vandaar. So ek staan by. Maar so staan ek ook, weet jy, ou hou nog steeds so goeie oogie oor die 114s, 115s. En snaaks genoeg nou dat ons, ek wil amper sê bietjie meer ekskuus, bietjie meer ons eie ek wil amper sê ons eie gewig bietjie beklei, begin dit bietjie beter lyk. Jy weet, en dis die realiteit. Dis hoe ek vir jou vroeër gesê het. Ons groot ding is ons moet regtig gaan identifiseer waar pas ons in watter prentjie, en dan moet jy kyk, okay, kom ons sê ons is hierso. Nou na 'n jaar of wat wil jy bietjie hoër wees, na 2 jaar wil jy bietjie hoër wees, na 3 jaar wil jy daar wees. Dit is die realiteit. Om te dink jy gaan van, kom ons sê dit is nou, en ek wil nou niemand in die voet skiet nie, maar kom ons sê nou jy's byvoorbeeld die Valke, waarby ek ook betrokke was, om te dink hulle gaan nou binne 'n jaar die URC wen. Is dit realisties? Is nie realisties nie. Maar die Valke het 'n bydra. Nou dis wat ek vir jou sê, Eldorein het 'n bydra wat ons lewer aan die groter prentjie. Ek praat heeltyd, kom ons sien die groter prentjie. Kom ons sien nie net die kleiner gedeelte van Eldorein. Eldorein, Swartkops, ons het nou die groot, hoe kan ek sê, die classic clash hierdie naweek vir argument onthalwe wat lyk like my die hele Centurion stil staan. Ons gaan dit sal ek ervaar nou vir die eerste keer. Maar sien, sulke goed is tog belangrik vir die kinders en vir die ouers, en dan gee dit jou natuurlik die bragging rights vir 'n jaar. En nou ja, ons leer nou nog al hierdie goeters. So is vir my nogal interessant. Dis 'n lekker leerskool, kom ek stel dit so. Dis 'n baie baie lekker leerskool, want jy kom goed agter wat ou eintlik al, ek wil amper sê, vergeet het wat nog belangrik is vir mense. En nou kom jy agter, nee, maar wag 'n bietjie, hierdie is eintlik baie belangrik. En dan, nou ja, dis net vir my lekker om bietjie weer ander goeters te ervaar, as ek dit so kan sê. Ja, ek moet sê, ek het ook na die laaste tyd begin kyk na skole rugby, en ek sê dis is 'n Griekse doolhof. Babelse verwarring, dis so baie kompetisies en hierdie rivalries soos jy nou gesê het, en hierdie een en daai ene, is amper weet nie waar om te vat om te los nie. Dit is my so lekker om met mense soos jy te praat en te begin agterkom wat aangaan, want ek jy vertel skole rugby is groot in Suid-Afrika, maak geen fout nie, né? Ja, en dis lekker, want weet jy, kom tog swees, ek kyk 'n bietjie anderste. Wat gee jou beter balans as sport in die lewe? 'n Besigheid kan nie ondergaan in 7 dae. Hy kan nie. Okay? Ons kan seker debatteer oor sekere maatskappye in Suid-Afrika, maar ons sal nou nie polities raak nie, okay? Ons los dit nou, ons hou dit by rugby. Maar jy kan ook nie 'n maatskappy bou in 7 dae. Wat gebeur in sport? Hierdie Saterdag wen jy. Maandag daag jy by die skool op. Jy's die absolute hero van die skool. Volgende Saterdag verloor jy. Daai Maandag dan's jy eintlik niks nie. Maar 7 dae later wen jy weer. Dan's jy weer alles. Nou weet vir 'n kind om al hierdie emosionele ervarings deur te gaan. Jy kan mos nou dink hoe emosioneel, en weet, hulle wil wen en hulle wil belangrik voel in die skool, maar op die ou einde, wat gee dit jou? Dit gee jou balans, want dit leer jou, vandag kan ek hier wees, môre kan ek hier wees, maar oor 7 dae kan ek weer op 'n ander plek wees. En dis hoekom ek so mal is oor sport, is weet, dit is deel van vorming. En as jy vat, en ek, yes, nou is ek baie versigtig deur dit te sê, maar as jy vat, baie, baie suksesvolle sakeman reg oor die wêreld het een of ander tyd sport in sy lewe gedoen. En dit is net so. En dit is hoekom ek so mal is oor sport. En dis hoekom ek dink sport moet 'n belangrike rol speel. En
Ek sal nogal daarvan hou as jy meer kinders net dit laat verstaan. Ek sê nie almal moet rugby speel, dis nie wat ek sê nie. Jy kan gaan hokkie speel, jy kan gaan cricket speel, die meisietjies kan gaan netbal speel, jy kan tennis speel, jy kan swem, jy kan enigiets doen, maar doen net iets. Weet, dan voel jy al, ten minste dink ek, gaan jy leer met selfs dit gaan bydra. Want dink nou vir jouself, as jy nou Saterdag 'n goeie wen het, en jy skryf die Dinsdag 'n toets, jy sien sommer uit na die toets, want alles is positief. Ja. Nou as jy die Saterdag verloor, jy skryf die Dinsdag toets, dink jy regtig jy sien uit daarna, want jy het nog hierdie nagmerrie, jy weet, van wat Saterdag gebeur het, en nou moet jy nog leer. En, nou ja, dit is wat vir my lekker is, net van mens wees. Ek dink baie keer moet ons nie vergeet om mens te wees nie. En ek dink baie keer ons is besig om te vergeet. Ons is maar net mense. Mense met foute, mense wat goeie besluite maak, wat slegte besluite maak. Maar môre skyn die son weer en dan gaan ons maar weer aan en dan werk ons maar weer hard en dan word daar weer hard gepraat na 'n wedstryd en dan die volgende week kan lag almal weer. Dan is almal weer gelukkig en so gaan ons aan week na week na week. Die lekker ding van sport is, elke jaar is presies dieselfde. Elke jaar presies dieselfde. Weet jy wat sê, ding wat my die meeste fascineer? Dis ons weet nie wie gaan wen nie. Dis hoekom sport so ongelooflik is. Ok, nou as ons 40 minute vol gepraat, kan ek nie glo nie. Nou, baie dankie vir jou tyd. Ek gaan ons nou enige sekonde afsny. Ek waardeer dit ongelooflik baie met ons gesels het. Baie dankie. Groot plesier, lekker dag. Dankie, nou, goed gedag. Herbal Iceman Cooling Gel. The secret player on the rugby field.